Goeiemôre almal. Ek deel sommer met julle vanoggend net hierdie pragtige nuwe dag, nuwe sonsopkoms. Die son kom bietjie vroeg op nou in die somer, so ek is 'n bietjie laat vir die sonsopkoms, maar dit is so pragtig nou hier terwyl ek afstap na Tweede Strand toe. En jog, dit is net vir my so special om die natuur en die stilte so te hoor, die voeltjies wat sing en die branders wat daar onder op die strand breek. Ja, is vir my so ongelooflik mooi en dan dink ek sommer net weer hoe uniek is God se skepping en hoe perfek is alles net, nê. Jog, dis so mooi as die dag so breek en mens ervaar sommer net so God se genade en liefde en vrede. En jy hoor die voeltjies wat jou rondom jou sing en daar in die verte is daar iewerste 'n walvis wat ek nou nog gesien het wat speel in die water en die bokkies loop hier in die veld. En ons het hier in Dana Bay in die straat het ons 'n paar hasies wat ook soms so in die strate rondloop en ag, dit is net vir my so besonder mooi en ek weet nie of jy die voeltjies kan hoor nie. Maar dit is so spesiaal net om te hoor hoe word hierdie dag wakker. En hoe besonder dit is om sommer net dit te kan beleef. En dit maak sommer net 'n mens se hart en gees en alles sommer net rustig. As 'n mens net sien hoe God sorg vir alles. Hy sê in die woord, hy sorg vir die mossies en so sorg hy ook vir my en vir jou elke dag. En dit is nogal een iets in my lewe waarin ek baie tyd spandeer en dit is om dankbaar te wees. Ja, as 'n mens baie keer so onvergenoegd raak en jy sien al die dinge en probleme en goede en rondom 'n mens, dan kan 'n mens baie keer so onvergenoegd raak. En ja, jy dink die Here sien jou nie raak nie, maar hy is so bewus van elkeen van ons. En hy is so bewus van jou vandag. Net soos wat hy sorg vir die mossies, so sorg hy vir my en vir jou elke dag. En mag jy sommer net vandag dankbaarheid beleef en sommer net God se vrede beleef vandag. En mag dit sommer net vir jou baie besonderse en 'n geseënde dag wees.